Ok, kom ons kyk gou-gou hierso. Right, nommer 2A was definitief die een met die meeste werk. En jy moet onthou wat ek vir julle gesê het, in die eksamen gaan hulle hom definitief opbreek. Jy gaan nie net so een vraag kry wat 'n klomp goeters het wat jy moet doen nie. So by die eerste ene, as jy kyk en die vraag was om op die ou einde die oppervlakte van die totale ding uit te werk. So hou kop met wat hulle vra. Om daai driehoek se oppervlakte uit te werk was maklik en jy het al die inligting gehad. 'n half maal sy maal sin 120 grade en dan kry jy dit die oppervlakte van die linkerkant se driehoek ABC. As jy nou die oppervlakte van die tweede driehoek wou uitwerk, kon jy nie want jy het nie genoeg inligting gehad nie. Jy het ook nie genoeg inligting in daai driehoek om eers iets anders te 'n sy of 'n hoek te gaan bereken nie. So jy moes net teruggaan na die vorige driehoek toe, ABC, nog steeds in driehoek ABC. En in hom daai sy AC gaan kry en dan kry jy hom as 70. En as jy hom het as 70, dan het jy nou 3 sye in die driehoek ACD. Ek het hom net weer vir my gaan oorteken, dat ek hom daarso sien. So 3 bekende sye beteken jy kan die cosinus reël gebruik en dan kry jy hoek D as 56,6. Jy kon nou een van die ander hoeke ook gaan bereken en dit maak nie 'n verskil nie. Dan het jy 2 sye in 'n hoek wat ingesluit is, so jy kan die tweede driehoek se oppervlakte bereken. En dan die totale oppervlakte is die twee oppervlaktes wat mekaar getel 2820,12 eenhede kwadraat. Het jy hom reg gekry? Jy moet hom net nie vergeet nie. En wat baie keer gebeur, as jy hom nie neerskryf nie, dan weet jy nie meer watter een is die een wat jy wou uitwerk nie. Want jy doen so baie goed. Jy moet net kop hou. Ek wil net weet as hulle nie vir jou sê die grade nie, want ek het afgerond. In die eksamen sal hulle sê. Okay, want dis vir my fout. Dis nie 'n fout nie. Jy kan maar hierso jou met jou afronding saammerk. Okay, die tweede ene, hy was baie maklik. Jy kon in daai driehoek sy oppervlakte bereken want jy het 2 sye in 'n ingeslote hoek, dan kry jy dit sy oppervlakte, maar die reghoek se oppervlakte kon jy nie bereken nie want jy het nie die lengte gehad nie. Maar hy's 'n gemeene sy met GLK. So ek het in GLK die lengte van L gaan bereken met die cosinus reël want ek het 2 sye in 'n ingeslote hoek. Toe kry ek hom 11,11. So die oppervlakte van die reghoek is 7 maal 11,11. Dis 77,77 eenhede kwadraat en dan plus jy hulle twee bymekaar 101,44 eenhede kwadraat. Hy was maklik, né? Nee? Almal klaar? Ok, terwyl jy nog klaar skryf met jou net, gaan ek net so lank praat oor 3. Ek gaan Ek het by daai een 11,12 kry, maar dit was 11,106. 106. Dan sit mos 11. Ok. Alright, ek gaan net so lank sê by nommer 3. Het hulle weer nie gespesifiseer oor jou afronding nie. So jou antwoord kan dalk verskil hier. So ek het ook sommer afgerond op sekere plekke waar ek gesien het dis naby aan die heel getal. So moenie stres nie as jy nou by die afrondinge verskil het en jy het die regte metode gevolg, is dit reg, hoor? Ja, net jy reg. Ok, ek wil op die volgende blad, in die ander boek werk. Is jy reg? Helemaal klaar. Alright. Ok. Weer eens by hierdie by die oppervlakte uitgewerk het, so ek sê in driehoek BCD kon jy die oppervlakte baie maklik uitgewerk het, 8,8448.
In jou tweede driehoek het jy nou net 'n bekende sy, jy het niks anders dan nie. Maar ek sien daar's 'n gemeene sy, so ek het met die kosinusreël die lengte van daai gemeene sy BC gaan bereken. Hy is 6. So sien julle, daar het ek nou afgerond en die eksamen gaan ek regtig vir jou spesifiseer en dit gaan nie 3 somme in een wees nie, miskien 2, maar dan rond jy nie af tot aan die einde nie, hoor. Net die finale een wat jy afrond. Ok, nou as ek nou kyk in daai driehoek, het ek nou nog steeds net 2 bekende sye, ek kort nog 'n hoek, of ek kort nog enigiets anders om iets in hom te kan doen. Soos wat hy nou daar is, kan ek niks doen nie met 2 sye nie. So wat ek kan doen, is ek het probeer om daai hoek se grootte te kry C1. Want hulle het vir my 120 grade gegee. So die plan was om C2 te bereken in die regterkantse driehoek waar ek baie inligting het, en dan af te trek van 120 en dan het ek 'n hoek in die linker driehoek. Maak die plan vir almal sin. OK. So ek het nou hierso gewys, nê. Ek het hom op die sinusreël gedoen met die sinusreël, want ek het 2 sye, maar ek het 3 sye en 'n bekende hoek. So die hoek kan ingesluit wees of nie ingesluit nie. So jy kon die sinus of die kosinusreël gebruik het en dan sal jy sien hierdie een as jy kosinusreël gebruik, dan kry jy hom 79,5 bla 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 bla. So as jy hom sou afrond na 'n heelgetal sou jy dalk 80 gekry het. Maar as jy die sinusreël gekry het, dan was hy 79,345 en dit sou vir jou 79 grade gegee het afgerond na 'n heelgetal toe. Die enigste rede hoekom hy verskil is omdat daai lengte daar, dit was 5,99 wat het hom tot 2 desimaal afgerond sou hy 6 geword het. So daar het jou afronding ingekom en dit beïnvloed dan jou antwoord hierso. So as jy met 'n onafgeronde antwoord gebruik het, sou jy by sinus en kosinus presies dieselfde gekry het. OK. Maar jy moet dan nou min of meer ongeveer 79 iets hê. En dan kan jy hom aftrek van 120, dan het jy C1 en dan kan jy net die oppervlakte gaan bereken. As jy nou 41 grade gekry het vir hom, dan kry jy so 10,41 en as jy 40 grade en as jy 41 kry jy 10,62. En dan plus jy dit by jou eerste oppervlakte wat jy mos daar bereken het en dan kry jy ongeveer min of meer 19,47 vierkante kilometer. Kom maar. Uitgewerk, maar hy kan nie op dit af. Ek dink dit, dan het ek gister in die weer gekry. Ek weet nie hoekom hy so groot is. Hoekom 4,5? Okay. Nee, die verkeerde sy gebruik. Jy gebruik daai sy. Hy is nie eers in daai driehoek nie. Okay, ek het miskien net verkeerd. Okay, so dis wat jy maak dat dit daar verkeerd kom. So ek hou daarvan om hom apart te teken. Laat mens nie daai fout maak nie. Okay. So as jy daarso die regte borde gaan insit, dan gaan hy reg uit. Okay. 100. Okay, ons het laasweek begin praat oor die sinus en die kosinusreël met onbekendes. Toe het julle vir my, ek het saam met jou daai hoek B gaan kry in terme van theta en ek het saam met jou AB se lengte gekry in terme van x en theta. Toe het ek vir jou gevra om AC te kry. Né? Okay. So kom ons kyk gou, as ek kyk na AC, daai is die hoek wat ek het, né? Die sy wat ek wil hê is dan 'n aangrensende sy. En die sy wat ek het is 'n skynsy. So aangrensend en skyns gaan oor cos. Cos theta is aangrensend op skyns, so is AC op x en dan kry ek net die AC alleen is x cos theta. Right, die rede hoekom ons net met 'n gewone plein sin, kos en tan daarso kan werk, is omdat die driehoek 'n 90 grade hoek in het. Okay. Maar dit gaan nou meeste van die tyd gebeur of baie van die tye gebeur
dat jy nie 'n 90 grade hoek in het nie. En as jy nie 'n 90 grade hoek in het nie, dan weet jy nou moet jy shift na die cosinus en sinus reël toe. En dis nou by ons tweede voorbeeld wat dit gaan gebeur. Is almal klaar geskryf daarso? OK. So, jy kan gou-gou vir my voorbeeld 2 skryf. Daar is ons die skets, teken hom gou-gou af. OK. Jy dan nog besig om te teken, OK? Maar kyk, iemand in hulle koppe plan hoe ons hoek D gaan kry in terme van beta en theta. Die som van die binnehoeke van 'n driehoek. Sien die res van julle dit ook? OK, so as daar gestaan het 10 en daar het gestaan 50, dan sou my mens mos nou gesê het 180 minus 10 minus 50. Right, dan lyk hy so. 180 minus beta minus theta. Maar nou kom hier 'n tegniese puntjie in. Iets wat jy moet onthou wanneer jy hierdie skryf. As jy nou 180 vat en jy minus 10 en 50 van hom, gaan jy dit mos op twee maniere kan doen. Of jy gaan sê 180 minus 10 is 170, minus 50 is 120. Maar die meeste van julle, ons almal, sou waarskynlik gesê 10 plus 50 in ons koppe is 60 en 60 afgetrek het van 180 om 120 te kry. OK. Nou daai metode van die som doen is hoe ek wil hê jy moet die hoek skryf. So in plaas daarvan dat ons sê 180 minus beta minus theta, gaan ons skryf dis 180 grade minus beta en theta. Nou gaan jy nou verduidelik hoekom ons dit doen. Ons trieg, wanneer ons gewerk het met 180 plus of minus, het ons moes nou gehad, of 360 plus of minus, ons moes nou gehad 180 plus en dan die hoek. Sodat ons 180 plus geweet het, dis in die derde kwadrant, dan kan ons op weggooi, né? Maar as hy so lyk, kan ons dit nie doen nie. Want daar word twee goeters geminus van hom af. Ons is gewoon dan 180 minus 1 ding. Nou daai is nou ons een ding, beta en theta saam. Right, verstaan julle dit? So jy maak 'n punt daarvan, jy moet hom so skryf, moet hom nie so skryf nie. Dis die triegformaat. OK, die tweede vraag vra hulle, jy moet bewys dat BC gelyk is aan x sin beta plus theta gedeel deur sin beta. Right, nou kom ons sê, hulle het nie daai ding vir jou gegee nie. Kan ons gewone sin kos en tan gebruik daarso? Nee, want ons is nie 90 grade hoek nie. Tweedens, wat het ek in daai driehoek wat bekend is? Onthou ons ag dit nou is bekend as ons net enigstens inligting het oor hom. Wat het ons?
2 hoeke en 'n sy, maar ons het eintlik 3 hoeke, né? Want ons het daai in 'n ook, hy's 180 grade minus beta of theta plus beta, beta plus theta, whatever. Okay, so ons het eintlik 3 bekende hoeke en 1 sy. Watse reël sal 'n mens gebruik met hom? Jy kan net die sinusreël gebruik. Jy kan nie cosinus nie. Cosinus is 2 sye en 'n hoek wat ingesluit is of 3 sye. Dis wanneer jy cosinus kan gebruik. So net met 1 sy kan jy glad nie cosinusreël gebruik nie. Hey. So dit sê klaar vir jou, jy gaan een van dat daar nie 'n 90 grade hoek is nie, sê vir jy gaan sinus of cosinus gebruik, dat jy 3 hoeke en 1 sy het, sê vir jou jy gaan die sinusreël gebruik. Nou as jy kyk na die antwoord wat hulle wil hê, kan jy sien dis die sinusreël. Want is sin op sin. Okay. So hulle hoef eintlik daai vir jou te gee, jy sou dit self kon uitgefigure het. Die sy wat hulle wil hê is sy BC. Dis hierdie sytjie. Wat sy kleinletternaam? Kleinletter D. Daai een se kleinletternaam is C en daai een se kleinletternaam is B. Nou onthou julle as jy die sinusreël gebruik, moet jy een kombinasie hê wat jy al twee het, die hoek en die sy. So B hoek en B sy of C hoek en C sy of D hoek en D sy. Nou die wat jy het is B sy en B hoek. En dan moet jy gaan kyk watter een jy wil uitwerk. Jy wil sytjie D uitwerk, dan moet jy hoek D hê. Dit was hoekom hy daar jou eerste vraag was. OK. So jy het hom daar. So kan jy sien as jy daai verkeerd gehad het, jy gaan nie die volgende vraag reg kry nie. So jy mooi konsentreer by daai en dat hy daai formaat is. Right, so ek kies D op sin D gelyk aan B op sin B. Toe ek hom eers gaan shuffle voordat ek al daai goggel goed insit. So dis D is gelyk aan B sin D op sin B. Maak dit sin vir julle almal. Nog niks snaaks te doen nie. Nou as ek nou die actual waardes van X en beta en theta en ook D gehad het, dan sou ek nou op hierdie stadium daar 30 ingesit het en daar 50 en daar 10 of wat ook al die geval mag wees en ek sou hom op my sakrekenaar getik het. Nou jy gaan nie hierdie op jou sakrekenaar tik nie. Jy gaan dit in 'n onbekende vorm los, maar jy gaan ook nou op hierdie stadium net jou waardes gaan invervang. So B gaan ek in sy plek sit X. In D gaan ek in sy plek sit 180 grade minus beta plus theta. In B se plek gaan ek insit beta. Nou as jy kyk wat ek nou het en wat ek moet kry, kan jy sien dis baie amper wat ek moet hê. Daar is net een ding wat fout is en dis daai 180 daarso. Dis die enigste verskil tussen daai en daai. Nou 180 minus, waar is ons dit? Tweede kwadrant. Wat is sin in die tweede kwadrant? Positief, so dit beteken hy val net weg. As dit nou kos was, dan sou hy net 'n minus vooraan gekry, dan gaan hy nog steeds wegval. En onthou, daai bepaal net jou teken en wat se kwadrant jy is. En dan lyk hy presies soos wat hulle wou gehad het, jy moet lyk. Nou in 'n eksamen gaan jy so tipe vraag kry en dan gaan hulle nou in die volgende vraag vir jou sê, bereken die lengte van BC as X 10 is en beta 50 grade is en theta 10 grade is. En dan gaan jy net daai actual waardes daar insit en dit op jou sakrekenaar tik. Dis hoekom hulle hom in hierdie vorm vir jou gee. Hulle gaan hom altyd sê, bewys dat dit so is, sodat jy hom verder kan gebruik. OK, jy kan vir my skryf oefening 20, bladsy 184, dan gaan ons gou die eerste 2 som doen. Right, nou die eerste enetjie, jy kan jou handboek ook oopmaak, of jy kan hom net daar oorteken. Die eerste een lyk of hy nogals confusing kan wees, maar hy is glad nie. Nommer 1, ja. Hy is nie A nie, hy is net nommer 1. 1.
Dan alles is connected aan mekaar. Okay. Alright. Wat beteken dit dat daai punt P vir jou gegee is as X en Y? Dis die sylengte, dit kan julle almal dit sien. Dit beteken daai sylengte is X en daai sylengte is Y. So kan jy sien as ons nou in hierdie driehoek kyk. Eerstens, ons het 'n 90 grade hoek, so dit sê vir ons gewone sin kos en tang. Tweedens, het ons 1, 2, 3 bekende sye eintlik en 1 bekende hoek. Nou die eerste vraag is, of die vraag is, gee die koördinate van P in terme van theta. So hulle soek basically X in terme van theta en hulle soek Y in terme van theta. So kyk na die hoek wat jy het. Wat is X van hom? Wat is sy? Aangrensend en daai een is 'n bekende, né? Wat is hy? Skynsy. Skynsy. So is aangrensend en skyns wat hier betrokke is. Wat se funksie is dit? Cos. So ons gaan sê cos theta is gelyk aan X op 1 of net X en dan het jy X in terme van theta. X is cos theta. Maklik, né? Ja, maar hierdie is nou baba 1, hè. Net weer so en vir net. Dis rarig stupid. Okay, wat dink jy gaan Y dan wees? Sin, want Y is nou die teenoorstaande sy en daar is die skynsy. So Y is net sin theta. Okay, dan kan jy gou vir my ons gaan vraag 3 doen. Vraag 3. So skets my gaan oorteken, maar kyk dit gou, daar's 'n fout met die skets in jou handboek. Hulle sê vir jou PQ is gelyk aan PR, maar op die skets sit hulle die streepie daar. OK, dis PQ en PR wat gelyk is aan mekaar. So die skets moet lyk soos wat hy hier op die bord lyk. Sy reg gemaak. En dan gaan jy moet bewys dat QR gelyk is aan X sin 2 alfa gedeel deur sin alfa. Het jy 'n 90 grade hoek? Nee, so jy weet jy gaan die sinus en die cosinus reël moet gebruik. Nou, kom ons kyk net gou-gou na hierdie driehoek. Ek het daai sy en ek het daai hoek. Het ek nog ietsie? Ja, het Hy's ook alfa, né? So ek het nog 'n hoek, het ek nog ietsie. En ek het nog 'n sy, ek het daai sy, hy's ook X. So ek het basically 2 sye en 2 hoeke. Right. Maar hierdie hoeke is nou nie ingesluit nie, né? Kan mens die sinusreël gebruik as die hoek nie ingesluit is nie? Ja. Nie ingesluit, gaan saam met sinus. Right. Ingesluit gaan saam met cosinus. Maar die sy wat jy nou wil hê is QR. So dis klein letter P, daar's klein letter R, daar's klein letter Q. En nou moet jy moet hierdie prepwerk doen. Jy het een volle kombinasie nodig, 'n Q en 'n Q of 'n R en 'n R of 'n P en 'n P. Nou jy het die hoofletter Q en die klein letter Q en jy het die hoofletter R en die klein letter R, so dit maak nie saak wat jy kies nie. Maar as jy sy P wil uitwerk met die sinusreël en jy kan sien hulle gebruik die sinusreël daar, né? Hulle sê actually in die vraag gebruik die sinusreël ook. Maar as jy sy P wil bereken, dan het jy hoek P nodig. Nee, want dit is P op sin P en R op sin R of Q op sin Q. So jy moet hoek P hê. So sonder dat hulle dit vir jou vra. Hulle gee nie vir jou leiding soos in die voorbeeld nie. Jy moet dit self weet. So jy moet weet wat het jy nodig as jy die sinusreël gebruik of wat het jy nodig as jy die cosinusreël gebruik. Yes. Ja.
Ja, jy gaan, maar jy moet net weet jy moet. Verstaan jy? As jy nie jou sinusreël ken nie, of weet hoe hy werk nie, jy kan jou formule ken, maar jy weet nie hoe hy werk nie, jy ken hom nie inside out nie. Dan gaan jy nie weet, as jy daai sy wil bereken, voordat jy begin, dat jy daai ook nodig het nie. So jy gaan begin invul, en dan gaan jy stak raak, of jy gaan verkeerde goeders invul, en dan gaan hy nie uitwerk nie. So jy moet dit regtig goed ken. Wie kan vir my sê, wat gaan die grootte van hoek P nou wees? 180 grade minus 2 alfa. 180 grade minus 2 alfa. En julle verstaan, ons gaan nie sê 180 minus alfa nie, né? Julle weet, ons soek om triegformaat. Okay, so die sinusreël wat ons kies is P op sin P, gelyk aan, en jy kan nou Q of R kies. Kom ons kyk wat het ek gekies. Ek het R gekies. But it's exactly the same, né? R op sin R. En dan shuffle ek hom eers, en ek beveel dit aan, hoor? Want julle sien, jy vervang nog ons vieslike goed hierin. En as ek nou my P alleen gekry het, dan kan ek hom in gaan vervang. Dan lyk hy so. In die plek van R kom 'n X, in die plek van P kom 180 minus 2 alfa, in die plek van R kom alfa. As ek kyk na wat hulle wil hê en wat ek het, sien ek's baie naby aan reg, né? Enigste ding wat nou nog hier by my is 180 minus. 180 minus beteken ek is in watter kwadrant? Tweede kwadrant. Wat sin in die tweede kwadrant? Positief, so hy val net weg sonder 'n tekenverandering, en dan het ek wat hulle gevra het ek moet kry. Kan jy daai stappietjie uitlos waar jy sê 180? Nee. Dis die make and break stap. Ja, ek gaan nou vir julle vra wat julle moet doen, dan gaan ek vir jou wys in eksamens hoe kom hy. Maar is presies dieselfde. Okay, nou jy gaan nou vir my in klastyd. Gaan jy vir my vraag 4 doen? Nou let net weer vir my op, dis dieselfde driehoek as daai een wat ons nou net gehad het, laat hy ook reggemaak is in jou handboek. Maar nou wil hulle QR hê met die kosinusreël. Want onthou jy, ek het mos nou net vir jou gesê, ons het 2 sye en eintlik 3 hoeke gehad. So jy kon die sinus of die kosinusreël gebruik, maar by die vorige een het hulle gevra vir die sinusreël. Oeps, daar soos hy. Nou vra hulle om dit te doen met die kosinusreël. So jy gaan dit vir my doen. En dan gaan jy vir my 5 en 6 ook doen in die klas. Nou jy sal sien 5 is 'n bietjie meer om die lyf. Dis meer soos wat dit gaan lyk in die eksamen. 5 is 'n lekker eksamenvraag. En dan nommer 6 sal jy sien net 'n sterretjie by. So hy is wild. Alright. Een ding wat ek net vir jou wil sê, Janay het ook daaroor gevra, wanneer 'n mens 'n lewenswerklike probleem het, soos in hierdie geval. Dis 'n kraans en wat, dan aanvaar jy daai lyne as parallel sonder dat hulle dit vir jou sê. En wanneer hulle verwys na 'n hoogtehoek en 'n dieptehoek en daai goed, moenie laat dit jou confuse nie. Al wat dit kyk waar hulle hom insit op jou skets, en dit beïnvloed nie jou hoek nie. Dit beteken net jy kyk van bo af, dis die hoek wat hy maak. Of jy kyk van onder af, dis die hoek wat hy maak. Verstaan julle? So moenie dat die woorde julle confuse en julle bang maak nie. Dit's net normaal. As jy 'n verwisselende hoek gebruik, gaan jy sê verwisselende hoek, maar soos daar was 'n som wat sy gedoen het, toe kon sy nie die onbekende hoek kry nie. En toe sien sy in die memo sê hulle verwisselende hoek. Toe vra sy, maar waar is die parallelle lyne? So dis wat ek sê, as hulle daar is en is lewenswerklik, dan mag jy aanvaar dit is parallel, sonder dat hulle vir jou by die inligting sê,
daai lyn is parallel aan daai lyn. OK. Alright. So julle kan dit nou begin. Ek gaan gou ou vrae stel as hulle vir jou wys ook.